Soos ons nou gesê het, gesels ons nou met Christo Strydom en Dr. François oor CSN. Christo, begin sommer met jou. Jy's 'n ou bekende hier, so waarmee hou CSN hulle besig? Jong, ons het nou dan nou sulke goeie nuus gekry. Die wetenskap is nou klaar. So die metaboliese sentrum daar in Bloemfontein het nou die ding klaar gemaak. Ons wag nou in angs nou vir die uitslae, maar glad nie in angs nie, hoor. Ons weet wat het hier gebeur. En dit het nou net genoodsaak geraak dat ons moet vinnig vir die mense nou 'n plan maak. Ons moet hulle help met die obesiteit en ons moet hulle help met die diabetes. Nou, soos jy kan sien, is Dr. François nou hier vanoggend. Dit is vir ons lekker om 'n nuwe plek soos Zenzele. Dis nie 'n hospitaal nie. Ons wil die mense op 'n ander manier nou neem. Jy weet, hulle gaan op jagtrips en sulke tipe goed. So ons is gereed vir hierdie ding en ons is reg om die wêreld te genees. Dr. François, ek gaan dan sommer gou na jou toe kom. Waar is hierdie nuwe kamp en wat gaan julle daar doen? Dis Zenzele River Lodge, so halfpad na Warmbad. So uur se ry uit Pretoria uit. Dis 'n baie lekker 4-ster lodge, al hele rukkie in bestaan daar. En ja, ons gaan mense help om gewig te verloor. Ons gaan mense help om maar te word. Ons gaan hulle help om goed te voel. Ons wil hulle help om goed te lyk. Maar bovenal wil ons hulle help om 'n nuwe lewenstyl daar te sit en daar te stel en dit aan te leer deur hierdie proses. Oorgewig bring soveel probleme. Dit bring 'n geweldige spektrum van probleme, sielkundige probleme, emosionele probleme, verhoudingsprobleme. Kyk maar hoe lyk ons skole van oorgewig kinders. Kyk hoe lyk ons strande in ons sportsituasie. Gaan kyk net hoe lyk dit op 'n paviljoen met oorgewig mense. So behalwe vir die mediese komplikasies van bloeddruk en hartversaking en hartaanvalle, gaan ons by Zenzele River Lodge met hierdie Zenzele plan in samewerking met Christo en CSN 'n nuwe, die wetenskap wat gevestig is en wat ook nou getoets is, kom toepas om met goeie mediese versorging van mense te help om gewig te verloor. Hoekom is hy mediese toesig belangrik wanneer jy so gewigverlies en diabetiese program het? Dis regtig belangrik en daarom is die Zenzele plan vir ons oor monitering, oor behoorlike wetenskaplike beheer en ook ons gaan bloedtoetse doen, ons gaan voltyds daar wees om mense te help indien daar komplikasies is van watter aard ook al. So ek dink mediese toesig by Zenzele gaan van die beste gehalte en kwaliteit wees met die beste laboratoriums wat ons gaan help met die toetse daarvan. Christo, jy het vir ons kykers 'n groot kompetisie vandag. Wat is dit? Ja nee, die eerste mense wat nou kom, obvious, dis ons nou 'n launch van 'n nuwe era en 'n nuwe ding, eerste van sy soort, en dis nog, ek wil daarom net sê, dis ook 'n spesialis farmakoloog. So onder daai tipe toesig en so aan, die mense wat nou eerste wil hierdie kamp bywoon, daar gaan vandag een van daai mense wat bespreek, gaan eintlik verniet soontoe gaan. Dit gaan deur 'n trekking geskied. En dis die launch vir Zenzele. Dis die pragtigste Hoe plek skryf hulle in? wat ek ken. Hoe skryf hulle in vir hierdie kompetisie? Hulle gaan nou maar moet bel na die call center toe. Hulle kan ook in die webwerf ingaan. Daar's mense wat gereed sit. Kan jy dalk vir ons kykers sê hoeveel so 'n kamp sal kos dat hulle kan begin Wel, hulle gaan begroot en so aan? Dit gaan in die orde van omtrent so R9800 vir die 7 dae wees. Maar yes, as jy Lewenslange nou gesondheid het nie 'n prys nie, As jy né? sien wat die dokters daar gaan doen met al die mense en daar tussen die wild. Vir my is dit een van die pragtigste plase in Suid-Afrika. En dis 'n voorreg, dis nie 'n hospitaal nie. Dis die verskil. As 'n kamp. Dis 'n Gezond kamp, word 'n kamp. Gezondheid, CSN gezond kamp. word kamp. Was lekker om julle vandag hier te hê, Dr. François en Chris, te sien. Voorspoed met hierdie nuwe era in jou besigheid en gewigsverlies en gesondheid era. in hierdie land. Dankie dat julle hier was. Baie dankie.